Ma! Wat is my kos? Hi my kind. Vat my tekse geld van morgen en gaan koop vir jou brood. Ma gaan morgen by die postkantoor die R350 gaan haal. Om kos te gaan koop. Okay, ma, kom. Hier so my kind. Okay, ma, ek gaan die klein geld hou. Okay, my kind. Love yours. Love yours. No such thing. No such thing as a life that's better than yours. No such thing as a life that's better than yours. Love yours. No such thing as a life that's better than yours. No such thing. No such thing. Heart beating fast. Let it... Yeah, it's good, yeah. It's good, yeah. Alive. Fake niggas, mad snakes, snakes in the grass. Let a nigga know that he arrived. Don't be sleeping on your level, cause it's beauty in the struggle, nigga. Oh Father, I think my liver is ready to get the work. So easy, I'll be nasty and I'll trigger the days. So good. Goeiemiddag. Ja, maar die kan ik gewoon met jou praten. Oké, ik luister. Ja, ons wil jou graag aanstellen, onze werk hier, onze bio werk, net om voor een interview. Oké, kan ik een datum krijgen?
Ja, ja, jy kan gewoon die derde kom nee, jy kan 12 uur aansluit jou. Die derde, 12 uur? Ja. Oké, oké meneer. Is reg. Goeiedag verder. Goeiedag. Bye. Wanneer het ek aansoeker doen vir een werk? Ek kan eens kast my CV ingegooi weer enige ietsie. Ja, maar... ja, my kind. Ek het nou een oproep gekry. Die mens het my gebel vir een interview. Oeh, vader! Geluk, my kind! Geluk! Geluk, geluk! Ja, yes, wat soek hier aan TV, jong? Hallo, ma. Hallo, my kind. Hallo, my kind. Wil jy nie vir ma een 500 rand leen nie? Ma wil kos koop, hier is niks om te eet nie. Ai, ma. Ek het redig niks geld, nie. Ma sal kiek as ek geld kry. My kind, stuur net kos. Ek rand self ook die kos, ma. Ik ga nog over door gaan kijken. Baie dankie, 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 Rikki is in Kimberley, vriendin. Nou hoor, stuur net ek jou geld dat jy kos koop, want een van die mense is al nie so lang gelede, mens gee nou niks in jou kaste het. Nee, vriendin, jy weet mos ons leven in die oude tyd. Misschien mos jy van die, hoe sê jy, die karte en die, wat jy, die, hoe sê roep jylle? Die transfer. Ja, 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 die, my sister. Nee, dan moet jy mos vir jou kaart, maar die kaart is oogaan, want ek meen, kyk jy, ek het een probleem vir jou te geen nie, maar kijk, jy moes jy nog vir my gevraai het. As ek vir jou die kaart gemaakt het, dan kon ek vir jou die geld getransfeerd, like jy die kosiekies gekoop het. Ai, my vriend, jy weet maar, as die kinders het hulle eie tyk met goed. Nee, maar as oorheid, jy moet net in die vervolg sê, as jy weer vir jou kos koop, wanneer kom het, wanneer ook al kom, moet jy vir hom sê, hy moet vir jou kaart maak, dat jy kan vir jou die geld op tyd stuur, like jy kan op die tyd die kos koop, sien nie. Ek sal so maak. Baie maar dankie, recht, my vriendin. Maar ons verder. Bye-bye. Bye-bye. Lief vir jou. Love you too, my vriend. Jy wat al rijd, maar ek het die weg gekreed, hy kan nie maar. Heb jy die weg gekreed? Ja, ek is bitter. Ek is op die geef ma nog een dagje, geef ma. Ai, jy nog maar, ma. Oetje ma, oetje ma. O man, ai, jy nog maar. Ai, weet jy, ek is goed man. Ek vaai jy goed. Ai, weet jy, ek is so trots. Ek weet hoe my beste rijd kan, maar Christus kan vir myself. Ja. Nou, blijn eerst mylle nog die langsam, waar blijn jy nog? Blijn nog die langsam, ek dink baie is beter, jy gaan goed daarin, kyk hoe gaan het my naar, sien jy. Ai, ek sal nou een draai op maar, ek wil nie sak beren. Rikki, sorg maar sê eet op sy man. Nou, maar gaan vind jy maar vir jouself uitsien jy. Ja, kom maar gaan beren vir jou sak. Ja, dan gaan jy, hoor jy. Is reg, ma. Ja, is reg, jy moet terugkom, huis toe, man. Is reg, ma. That's why I'm steady praying. Op my knieën soos jyre, maak a way. Jyndag is het die nouwe sien.
braak is gefocus hier. RIP en die gaan voor jou hand voor rie. Zou niet als mijn gazi als het niet voor jou. Kom bijna. Hallo, hallo Tani Esme. Hallo my kind. Hoe gaat het nou met Tani Esme? Gaan goed, dank je en zelf. Hoe ligt Tani Esme aan zwaar sier, Tani? Ai, my kind, is een lang story. Nee, Tani, het oor genoeg toe. Sê my, Tani. My kind. Die vriend van jou wil meer niks doen. Jou huisie pa lees siek in die kamer. Partiera, partiera, partiera. Partiera, partiera, partiera. Partiera, partiera, partiera. Willing and able, willing and able. Scribe unavailable. We have an amazing guy. I hate these happy, I need to work so, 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 so,